Goeiedag, graad 11. Vandaag bespreek ek met julle BTW. Nou, dit is nou belasting op toegevoegde waarde. Goed, dit is waarvoor het staan as jy ooit so'n vraagje sal kry. Goed, nou daar is verskillende maniere hoe jy belasting kan uitwerk. Nou, elke liewe winkel het 'n spesifieke prys wat hulle graag vir 'n produk sal wil hê. Maar een gedeelte van die belasting wat ingesamel word is as 'n sekondêre belasting, word dan nou bo op die produk wat hulle, die prys wat hulle wil, bo op die prys wat hulle wil vra, word dit dan nou bygesit. Goed, en dis nou hierdie 15%, dit was altyd 14%, maar in april 2018 toe verander dit na 15% toe. Goed, nou ons, soos ek sê, daar's verskillende maniere wat hulle vra. Hulle gee of vir jou die bedrag voor BTW en dan moet jy BTW uitwerk en dit bysit. Of hulle gee vir jou die bedrag wat BTW reeds insluit en jy moet teruggaan na die bedrag voor dat die BTW bygesit was. En daai is bietjie meer tricky. En dan kan hulle of net vir jou vra hoeveel is die BTW gewees. Goed, nou daar is verskillende metodes, ek gaan vir julle my gunsteling metode, omdat ek het by soveel ander goeders gebruik, wys, en dan gaan ek ook vir julle alternatiewe metodes wys. Op die ou einde, as jy wil, kon jy net die formules gaan leer het, en vir jouself gaan sê het, ok, as hulle dit vir jou gee, dan is dit wat jy die bedrag mee maak. As hulle dit vir jou gee, en dan is vra hierdie, dan moet jy dit. So, ek sal daai ook vir jou wys op die ou einde. Ek is nie baie lief daarvoor om formules, ekstra formules te leer en te onthou nie. So vir daardie rede het ek 'n metode wat ek gebruik, wat ek enige een van die sommetjies kan uitwerk, en dan is dit nie, nou moet ek deel, en nou moet ek onthou, in hierdie geval moet ek maal, en dan moet ek, dit is vir my 'n bietjie die mekaar. Maar enige een van die metodes wat ek vir jou gaan wys, is korrek, as jou onderwyser dalk vir jou een van die metodes verduidelik het, wat jy verkies, is jy welkom om dit te gebruik. Ek wil net ook daarmee saam sê, dat in die verlede was, omdat dit 14% was, baie keer as mense deur 'n ou vraestel uitwerk, of hulle het dalk in 'n vraestel 'n ouer slippie gebruik as 'n voorbeeld, dan is die BTW baie keer soms op die slippie steeds 14%. Dit beteken dat jy gaan met 14% steeds werk, en nie met 15% soos dit eintlik nou is nie. Maar die beginsel bly dieselfde, en vir daardie rede moet jy nou maar net mooi oplet, is dit dalk 'n ou slippie, is dit dalk 'n ou vraestel wat dit is, dan moet jy werk volgens die 14%. Maar soos ons nou staan, is BTW 15%. Goed, nou die hoofmetode wat ek gebruik, of die hoof formuletjie wat ek gebruik, is wat jy wil hê op wat jy het, maal die bedrag wat hulle vir jou gee. Nou, hulle gee altyd vir jou een bedrag, en dan weet jy die persentasie is 15% op 'n normale vraagie, as hulle nie anders sê, dis 14 nie. Goed, dan werk ek met hierdie babbelkie, dan sê ek BTW uitgesluit is 100, BTW is 15, en dan die BTW ingesluit is die 100, saam met die 15. Nou, hierdie is nie 100 rand en 15 rand en 115 rand, nie, hierdie is eintlik 'n verhouding van mekaar. Goed, so, as die bedrag wat die besigheid wil hê, voordat BTW bygesit is, 100% is, dan gaan jy 15% van dit uitwerk en daai 15% bytel. Met ander woorde, die besigheid verkoop het eintlik teen 115% teenoor wat hulle oorspronklik wou gehad het vir dit. Goed, en daai 15% word dan deur die besigheid oorbetaal aan SARS. OK, of SAID. Goed. Nou, wat gebeur is, hierdie babbeltjie wat ons hierso sien, net hier 'n bietjie afskuif. Hierdie babbeltjie wat ons hierso sien, word hierin vervang. Goed, daai deeltjie hierso is wat daarin vervang word. Goed. Goed, nou, op daai in verskillende situasies gebruik ek dan, dis presies hierdie selfde inligting. Dis al wat ek leer vir BTW, en dan hoef ek nie veel harder te dink nie. Goed, nou as ons kyk na 'n voorbeeldjie, hierso gee hulle nou vir jou. Hulle sê, die bedrag BTW ingesluit is R230. So dis nou wat hulle vir jou gee. OK? En met ander woorde, dis wat jy
het. Oké, okay. Jy het die bedrag. Oké, okay. En as jy hulle bereken die BTW uitgesluit. So dis wat jy wil hê. Hê is dan die BTW uitgesluit. Goed, nou wat ek nou gaan doen is, ek gaan hulle nou identificeer in die babbelkie en dit invervang in die formule. Goed, daar is my formule nou. So ek gaan nou gaan en ek gaan gaan identificeer dat hierso wat ek wil hê is die BTW uitgesluit. Met ander woorde, ek wil die 100 hê. Ek gaan dan 100 bo sit in wil hê se plek. En wat ek het is die BTW ingesluit. Sien julle daar? Ek het hom. So ek gaan daai netjie onder sit. Wat ek wil hê of wat ek het maal die bedrag. Wat is die enigste bedrag wat hulle vir my gee het is hierdie 230. So ek gaan hier so 230 daarin vervang en dan met my calculator het uitwerk. En dit gee dan vir ons een bedrag van R200. So R200 was die bedrag gewees voor BTW uitgewerk was en bygesit was. Goed, nou so as ons nou kyk na die opsommingkie wat ek gesê het, as jy verkies om net die formules te leer, wat ek nou gaan maak vir julle soos ons gaan, ek gaan nou bylas by hierdie opsommingkie, is hierdie nou hoe ons formule was, 100 op 115 maal die bedrag. Goed, maar as jy wel by jou onderwijser dalk hierdie geleer het, van bedragies wat 1,15 is, as jy hierdie bedragie vervang van 100 op 115, 1,15, dan moet hierdie ook 'n deel wees. Goed. Goed. Maar natuurlijk kan jy nou nie voor die tyd gaan deel met, jy kan nie sê 1,15 gedeel deur die bedrag nie, jy moet die bedrag gaan deel met 1,15. Goed, nou van die onderwijsers soos ek sê, hulle werk nie met hierdie formule nie, hulle werk of jy deel met 1,15 of jy gaan maal die bedrag met 1,15. Goed, so dit is solank die twee methodes dat as hulle vir jou BTW ingesluit gee, met ander woord die bedrag op die advertensie wat BTW insluit, of op die faktuur, en jy moet terugwerk na die bedrag sonder BTW, dan is dit jou twee moontlike formules wat jy kan doen. Goed, nou ek wil net vir jou vangplekkie wys wat mens voor moet pas op. Goed, so jy kan nie gaan en byvoorbeeld, ek het nou gesê, dit was R230 vir die BTW ingesluit prys. Jy kan nie 15% daarvan gaan uitwerk en daai antwoordjie dan gaan aftrek van die R230 nie. Want dit sal vir jou gee R34,5 BTW. Met ander woord, as jy hierdie gaan vat, jy het nou gesien die vorige antwoord was 200 gewees, want het is R15 per R100 basis, omdat het 15% is. Goed, so jy kan sien dat hierdie nie op dieselfde antwoord uitwerk nie. Goed, dit werk dan 195,50 uit, en die rede vir dit is, want hierdie, dit was veronderstel om net R30 te wees, hierdie R4,50 wat ekstra uitgewerk het, was hierdie R30 wat jy, wat BTW is, die R30 van hierdie R230 is BTW wat bygevoeg was. Goed, omrede hierdie die BTW ingesluit bedrag is. Die BTW is reeds ingevoeg en die BTW is R30. Goed, nou jy het nou 15% van hierdie R30 wat bygevoeg was ook uitgewerk. En dis die R4,50 wat jy te veel nou gaan aftrek. So jy die 15% van die 200 en van die R30 uit gaan werk. En dis hoekom het nie net op R30 die uitwerk nie, en hoekom jou antwoord hierso dan nou met ander woorde verkeerd is. So hierdie is verkeerd. Jy kan nie dit doen nie, dis die vangplekkie. En vir daardie rede moet jy of die formules gaan leer, of jy moet die wille op het formaat gaan toepas. Goed, so hierdie is nou die eerste twee formules, hulle gee BTW ingesluit, hulle vra BTW uitgesluit. Enige een van hierdie methodes is korrek.
Goed, as ons nou ons tweede type vraagie kyk, dis is hulle vir ons die BTW uitgesluit bedrag hier, die R200 wat ons basis nou die vorige vraagie bereken het. Maar gestel ons het, hulle het ons nie gevra om dit te bereken nie. En hulle het vir ons gegee dat die bedrag uitgesluit BTW is R200 en gevra bereken vir ons die BTW ingesluit bedrag. In hierdie geval is hierdie wat ons het. Dis wat hulle vir ons gee. En dis wat ons dan het. Okay? So dis ons het, dit gaan onder wees. En wat ons, wat hulle vir ons vra, is, ons wil hê, so ons wil hê die BTW uitgesluit bedrag, ag ingesluit bedrag. Goed, so ons wil hê BTW ingesluit, so ons gaan nou vat, ons gaan sê, 115 bo, want dis wat ons wil hê, en ons het die BTW uitgesluit bedrag. BTW uitgesluit is die 100. Goed, en ons het die 100. Goed, en dan gaan maal ons dit met die bedrag wat ons gekry het, wat die R200 is. En dit gee dan vir ons nou die BTW ingesluit bedrag, is R230. Met ander woorde, ons het R30 se BTW bygesit. Goed, nou dit is nie die enigste manier wat ons hierdie kon gedoen het nie. Daar is 'n alternatiewe metode en dit bring my eintlik op my derde voorbeeld van 'n vraagie wat hulle vir jou kan vra. En ons kon ook gegaan het en eers die R200 gevat het, die BTW daarvan uit gaan werk het. En in hierdie geval kan dit so omgewerk uitgewerk word. Dis nie soos hierdie fout wat ek hier gesê het nie. Maar bloot vir die feit, want daar is nie reeds, hierdie is die bedrag voor BTW. So ek kan 15% van dit gaan uitwerk. En kry dit is R30. En dan die R200 vat en die R30 daarby gaan tel, want ek sit mos 15% by. En dit gee vir my dan die R230. So ek kan dit gaan doen. Maar ek is effens bang vir hierdie metode. Dit is nie verkeerd nie, 100%, want ek is net bang julle doen dit as julle moet terugwerk. Jy kan hierdie doen met vorentoe werk. Jy kan dit net nie gebruik as jy terugwerk van die BTW ingesluit bedrag nie. So hierdie is jou alternatiewe metode wat jy hierso dan nou kan gebruik. Jou of tweede metodekie wat jy daarso kan gebruik. Goed, nou as ons hierdie formule blaadjie van ons dan nou vorentoe bring, dan kan ons nou die volgende deeltjie ook by gaan skryf. So die formule dan word dan gesien as 115 op 100, want wat ons wil hê is die BTW ingesluit, wat ons het is die BTW uitgesluit. Goed. En by die ander metodiekie wat ons in die onderkant dan hierso skryf, die BTW ingesluit is 1,15 gemaal met die bedrag, of die bedrag gemaal met 1,15. Want met maal maak die volgorde nie saak soos met die deel nie. Of jy nou sê 2 maal 3 of jy sê 3 maal 2, dit werk dieselfde uit. Goed, maar wanneer ons kom by deel, 3 gedeel deur 2 en 2 gedeel deur 3 is nie dieselfde ding nie. Goed, so dit is jou ander metodiekie daar en jy sal nou nie vergeet dat jy wel 15% eers kon uitgewerk het en dit dan bygetel het nie. Goed, nou wat mens kan ook kry in 'n vraagie is as hulle die BTW uitgesluit bedrag gee, hulle gee vir die R200 en hulle vra net wat is die BTW bedrag. Hulle wil nie weet wat is die BTW ingesluit bedrag nie, hulle soek net die BTW. Nou, dis die eenvoudigste enetjie wat mens kan kry, maar as jy dan even dan hierdie formule van wil hê op het toepas, dan gaan jy dieselfde sommetjie sien as wat jy nou hierso sal sê, 15% van die R200, so 15% is 15 op 100, maal die R200, geef jou R30. Amper soos die alternatiewe metode wat ek by die vorige voorbeeld gedoen het,
waar ons eerst die BTW uitgewerkt en dan bijgeteld het, nou moest stop je niet bij die BTW, want hulle wil net die BTW bedrag hê. Goed. Nou, as jy nou hier so gekyk het, wat wil ons hê? Wat ons wil hê, of wat ons het, is die bedrag uitgesluit BTW. Goed, wat wil ons hê? Ons wil hê die BTW. Goed, so ons wil hierdie BTW bedrag hê. Wat ons het is BTW uitgesluit bedrag. Goed, BTW uitgesluit bedrag is wat ons het, so hy kom onder, sien jy 100 is onder, en wat ons wil hê is die BTW bedrag. Wat is die BTW bedrag? 15, hy kom bo. Sien, so bloot die gewone manier hoe ons persentasies uitwerk, wat jy gewoond aan is reeds, kan ook in hierdie prinsiep toegepas word. Goed, as ons dit dan nou las op ons formule laaikie wat ek hier so saamstel vir ons, dan met ander woorde, as hulle vir ons die BTW uitgesluit gee, en hulle vra vir ons die BTW bedrag, dan gaan ons sê, dit is 15 op 100 maal die bedrag. Goed, en dan die of enetjie, so wees basis 0,15 maal 100. Goed, en jou laaste sommetjie hierso, weer eens, hierso is jy afhankelijk, jy moet pas op vir dieselfde fout hier, omrede hulle die BTW ingesluit bedrag gee, en nie die 200 nie. Jy kan weer eens nie net 15% hiervan uitwerk nie, ek het vir jou daar gewys, dan kom jy op R34,50, en ons allemaal het nou gesien oor die verskillende voorboekies wat ek gedoen het, dat die BTW van hierdie bedrag is eindelijk R30. Goed, so jy moet weer pas op vir daar die fout. As ons hierso sou uitgewerk het, dan vat ons weer wat jy wil hê op wat jy het. Goed, en as ons hierso gaan kyk wat ons het, is ons het die BTW ingesluit bedrag, dit gaan dan nou onder kom in die formule, en wat ons wil hê is dan die BTW. So BTW ingesluit bedrag, en ons wil hierso hê die BTW bedrag. Goed, so ons vervang dit dan nou in, met ander woorde, ons sit hier so, wat ons het, okay, is die BTW ingesluit. So ons gaan 115 onder gaan sit, 115, en bo dit gaan ons in vervang wat ons wil hê. Wat ons wil hê is die BTW alleen, so ons wil die 15 hê. Goed, so jy gaan die 15 bo sit, en dan gee dit vir ons, as ons dit maal met die bedrag, R230, dan gaan dit vir jou die korrekte bedrag van R30 BTW gee. As jy dit verkeerd gedoen het en jy het 15% van hierdie bedrag uitgewerk, so jy hierso gekry het R34,50, soos by die fout daarbo. Goed, en dan las ons dit nou hierso by ons formuleblaadjie, vir die mense wat net die formules vol gaan leer het, en hierso gaan jy dan nou die BTW uitwerk, deur te sê, 15% is wat ons wil hê op die 115% van die bedrag wat ons het. En ons gaan maal dit dan met die bedrag. En dit is dan die formule blaadjie wat jy dan nou kan gaan leer as jy dit so verkies. Vir my is dit net bietjie makliker om dit te gaan verstaan as jy die een prinsiep verstaan van wil hê op het en jy kan dit identifiseer in die vraag wat hulle vir jou gee en skryf bo om het. En wat hulle vir jou vra en skryf oor dit wil hê, en jy het jou babbelkie vir jou getrek, soos wat hierdie babbelkie hierso is, dan behoort jy nie 'n probleem te hê om enig een van die formules korrek te kan gebruik nie. En jy staan ook in die kans om hierdie fout te maak, wat daar so baie gemaak word nie. En hulle toets dit vooral in so'n manier, so dat jy nie, hulle hou daarvan om liever die ingesluit bedrag te gee en die BTW te vra, die terugwerk enetjie. So dat hulle kan sien dat jy weet hierdie is nie korrek nie. Goed, nou dit is basis waar ek julle laat met BTW. As daar nog enige vraagies is, asseblief vra ons op MS Teams of op ons WhatsApp groepies en dan help ons julle met dit. Sterkte!